Is geen in die nuus gelees deur Johan Rademan. Suid-Afrikaanse versekeraars wil 'n eenheid van 'n internasionale bankgroep bekom, 'n toename in regerende koalisies op munisipale vlak en makliker geboortebeperking vir mans binnekort dalk 'n werklikheid. Die versekeraars Old Mutual en Sanlam smee kragte saam om die bankgroep JP Morgan, Suid-Afrika se fondsadministrasie eenheid te koop. So 'n transaksie sal Sanlam en Old Mutual beheer gee oor die eenheid wat die administrasie van fondsbestuurders hanteer. Sanlam en Old Mutual is die twee grootste kliënte van die eenheid. Sanlam se finansiële direkteur Kobus Moller sê daar moet nog oor die bepalinge en voorwaardes besluit word. JP Morgan Suid-Afrika het nog nie op die verkoop van die eenheid gereageer nie. Plaaslike rade wat deur koalisies regeer word het die afgelope 2 jaar bykans verdubbel. Dit is volgens 'n opname deur die Suid-Afrikaanse Instituut vir Rasseverhoudinge. Die studie toon dat 43 van die 278 rade verlede jaar deur koalisies beheer is. Die instituut sê sedert 2007 het dit meer algemeen geword dat partye nie volstrekte meerderheid in verkiesings kry nie. Die toename in koalisies kan ook toegeskryf word aan die agteruitgang van die IFP in KwaZulu-Natal, wat 30 munisipaliteite aan die ANC en die Nasionale Vryheidsparty afgestaan het tydens verlede jaar se munisipale verkiesing. Die instituut sê koalisierade kan dit moeiliker vind om konsensus te bereik oor sleutelkwessies van munisipale regering. Die situasie by die Ventersdorp rondgaande hof is kalm, waar die vrou van die vermoorde AWB-leier Martie Terreblanche haar getuienis hervat het. Mevrou Terreblanche het gister 'n mooi prentjie geskets van die plaaslewe en gesê haar man het 'n goeie verhouding met sy werkers gehad. Sy sal later vandag onder kruisverhoor geneem word. 'n Klein groepie AWB-lede betoog buite die hof. 'n Polisielid is met 'n tuisgemaakte mes in die nek gesteek toe 'n moordverdagte uit die streekhof in Vereniging probeer ontsnap het. Die polisie sê die aanval het in die hof se aanhoudingsselle plaasgevind. Die 27-jarige verdagte is gevang voor hy kon ontsnap. Hy staan reeds op 11 aanklagte tereg, waaronder vir 'n moord in Orange Farm. Die verdagte sal nou ook van poging tot moord en poging tot ontsnapping aangekla word. Die beseerde polisielid is in 'n stabiele toestand in die hospitaal. Die man wat Sondag by Koningsstrand in Port Elizabeth verdrink het, is gevind. Snuffelhonde het vroeg vanoggend afgekom op die liggaam van die 23-jarige Elliot Mashilebe van Johannesburg. Hy het saam met ander baaiers in die see in die moeilikheid geraak. Die naweek is 4 mense langs strande by die stad gered. Gister is swem verbied as gevolg van sterk wind en rowwe seetoestande. Die assistent tuinboukundige van die Nelson Mandela Bay Metro, Reggie Jenniker, is dood nadat 'n boom weens die sterk wind omgewaai en op sy voertuig beland het. Duisende studente van die Universiteit van Swaziland is van plan om vandag 'n optog na die regeringskantore te hou. Dit volg nadat die regering die begin van die semester uitgestel het weens geldelike probleme. Dit is die tweede keer dat 'n semester laat begin. Die Swaziland regering het na bewering nie aan die universiteit geld oorbetaal nie. Die regering het verlede jaar ook nie 80 miljoen rand vir administratiewe en ander kostes gegee nie. Die universiteit het sowat 22 miljoen rand 'n maand nodig vir administrasie, onderhoud en salarisse. Die studenteraad wil die regering nou dwing om geld beskikbaar te stel. Navorsers het bevind dat manlike geboortebeperking moontlik is deur die man se bekken aan hoë frekwensie klankgolwe bloot te stel. Amerikaanse wetenskaplikes het eksperimente gedoen wat getoon het dat ultraklank die spermtellings van rotte aansienlik verminder. Die manlike geboortebeperking is goedkoop, betroubaar en het min neeweffekte. Nog navorsing oor die metode moet egter nog gedoen word. Die hoofnuus is dat Old Mutual en Sanlam die fondsadministrasie eenheid van die bankgroep JP Morgan Suid-Afrika wil bekom. Dit is die einde van die nuus. Die volgende bulletin op RSG is om 12:00.